Sjoe, ek is nou pap nat gesweet van al die oefening. Ja, Disco, as mens so baie sweet, moet jy altyd onthou om die kieme en die sweet af te was. Kieme? Wat is 'n kiem? Mens kan hulle nie sien nie, Letty, so ek kan jou nie wys nie. Wag, julle, kom ons kyk in die mikroskoop. Wat is 'n mikroskoop? Letty, dit is 'n apparaat wat klein goedjies soos kieme groot laat lyk, sodat ons dit kan bestudeer. Regtig? Nou kom ons kyk dadelik. Hallo, ek is 'n kiem. Ek is so klein, jy kan my nie eens met jou oogies sien nie. Jy moet weer goed na my kyk. Ek hou daarvan om aan jou lysie vas te sit en vir jou seks te maak. Ek het baie maatjies. Jy kan my nie vang nie. Ja, wat gaan die kiem volgende aanvang? Kom vind uit saam met al die ander maatjies op Lolo se nuwe app. Lolo's Wolkie, nou beskikbaar op Google Play. Die kind wat niemand sien.